gemeente en welkom by hierdie week se afkondigings. Ons het so 'n paar belangrike goedjies wat ons net met julle wil deel. So neem asseblief kennis van die volgende. Ons eerste een is ons kerksangdiens. Die datum is vas op die 5de Desember. Daar gaan 2 geleenthede wees. Ons gaan 3:00 die middag gediens hou sowel as 6:00 die aand gaan daar diens wees. So kom geniet dit saam met ons. Ek dink dit gaan 'n lekker storie wees. Volgende het ons gemeentekamp van 2022. Verdere details sal nou op die bord verskyn. Indien julle belangstel, skakel asseblief vir Joe. Boek julle plekkie en raak betrokke. Dit gaan net so 'n lekker storie wees. Anders het ons wynveiling wat die 1 Desember 6:00 die aand by Visvyf gehou gaan word. Ek dink dit gaan net so 'n lekker storie wees en ons hoop om jou daar te kan raak sien. Dan wil ons vir julle 'n oulike storie deel oor 'n vertaling van 'n Bybel in Makua. Na meer as 20 jaar se vertaalwerk deur Gerard Olivier en medewerkers is die Bybel in Makua Shirima op Sondag 17 Oktober 2021 op Mapula in Mozambique in gebruik geneem. Dit was 'n belangrike gebeurtenis tot seën vir daardie gemeente en die plaaslike bevolking. Bid dat die Here sy woord ryklik sal seën tot nuwe lewe vir daardie mense. Gerard sal nog hierdie Bybel aan ons kom bekendstel. Dis dan net vir ons afkondigings julle. Ek hoop julle het 'n geseënde week en 'n geseënde diens.